Een van die interessante tekste in Handelinge is Handelinge 20 vers 35. Kom ons lees dit en dan verduidelik ek vir jou hoekom ek dink dit is baie interessant. Paulus sê deur my voorbeeld wat ek in elke opsig vir julle gewys het, dat ons hard moet werk sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Die interessantheid van hierdie teks is dat hierdie aanhaling wat aan Jesus toegedig word, nêrens op skrif gekry kan word nie. 'n Mens kan aanvaar dat hy dit gesê, dit is pragtige woorde, dit is waar woorde en dit maak sin, maar dit kan nie bewys word uit die geskrifte dat hy dit wel gesê het nie. Maar dit beteken nie dat hierdie wonderlike waarheid nie iets kan beteken nie. As ek en jy eerder gee as om te ontvang, dan ontvang ons makliker. Jy sien, 'n mens wat nie uitdeel nie, is nie iemand wat eintlik behoort te kry nie. Al is dit dan ook soms iemand wat verwag dat ten spyte van sy onvermoë om uit te deel, ander hom moet help, maak dit hom nie noodwendig gelukkig nie. Dit bevredig dalk sy behoefte, maar die mens wat eerder gee as om te ontvang, is 'n gelukkige mens. Die potensiaal is daar dat ware geluk deel kan wees van so iemand se lewe. As jy deur die dag uitgedeel het, en ons praat nie net van kos en klere en geld en ander dinge wat eintlik, dink ek, baie keer meer waarde het, kan jy vanaand rustig gaan slaap, gelukkig gaan slaap. Jy kan werklik voel die lewe is die moeite werd. Kom ons gee eerder as om te ontvang. En ons sien die gelukkige gevolg daarvan in ons lewe. Mag die Here ons daarmee help en loop mooi.